Die werkgeversorganisasie NEASA sê alhoewel die ooreenkoms tussen die vakbond Solidariteit en die departement van indiensneming en arbeid oor rasteikens goed is, gaan hy steeds voort met litigasie om dit geheel en al te laat verbied. Solidariteit en die departement kan onder meer het ooreengekom dat ondernemings wat goeie redes kan aanvoer waarom hulle nie rasteikens kan haal nie, sal waarskynlik nie meer beboet word nie. Trouwens, ras mag ook nie meer die enigste oorweging wees tydens aanstellings nie. Die bestuurshoof van die NEASA, Gerhard Papenfus, sê die ooreenkoms skep nog meer verwarring oor die kwessie. Klink miskien nou kontroversieel en het kom miskien as 'n skok, maar ek kan geen voordeel in daardie ooreenkoms sien. Al die hoeha's wat gemaak word oor winste uit die ooreenkoms wat my aanbetref was in elk geval onderliggend aan al hierdie goeders. Aan die wetgewing in elk geval. Byvoorbeeld, ons het nog altyd die standpunt gehuldig, jy kan nie werknemers ontslaan om ander ouens in diens te neem. En ons sê dit ook vir werkgewers gesê, dit is nie eers op die kaart. Jy sal jou in ewige litigasie bevind as jy dit doen en jy sal dit ook nie wen nie. So dit was nog nooit op die kaart. Die feit is, die departement verwag steeds jy moet aanstellings maak op die grond van ras. Jy kan weliswaar vir die departement aanvoer waarom dit nie moontlik was nie, maar dit was altyd daar. En die departement is die ouens wat besluit of jy jou teikens bereik het en of jou redes voldoende is. Dis arbitrair, hulle kan daarover besluit. Daar sit 'n staatsamptenaar wat nou gaan besluit jou redes waarom jy nie jou teikens bereik het nie is voldoende of nie voldoende nie. Dis onaanvaarbaar. Dit is inmenging van die staat in die werksplek en dis onaanvaarbaar. So nee, dit stel my glad nie gerus nie en ons gaan voort met ons litigasie oor hierdie. Dit het geensins afbreek gedoen aan die feit dat die staat rasinmenging in die werksplek toepas en ons sê jy kan dit nie doen nie. Jy kan in geen op vir 'n werkgewer voorskryf wie hy moet aanstel. Hy is die alleen eienaar van daardie reg en dis onvervreembaar. As julle litigasie gaan doen, wat presies wil julle hê moet die hof bevind? Die hof moet bevind dat die staat nie in die siviele sektor en die private sektor kan inwerk met betrekking tot transformasie nie. Jy bedryf nie 'n besigheid aan die hand van transformasie nie. Jy moet effektiwiteit, die grondslag van die besigheid is die mees effektiewe persoon wat die werk moet kry, ongeag die kleur van die persoon. Wanneer ek 'n persoon aanstel, kan ek nie daar sit en besluit, weet jy wat, ek moet nou eintlik A aanstel, ek wil graag A aanstel, maar ek gaan B aanstel en my oorweging is nie meriete nie, maar kleur. Ek sê dit mag nooit gebeur nie. So die staat moet, ons wil die hele ding in sy totaliteit geskrap hê. Jy kan nie rasgedrewe transformasie dryf nie. As die land kan nie so groei nie, ons gaan niks groei nie. So sê Gerhard Papenfus, die bestuurshoof van die NEASA, en hy was in gesprek met Susan Pax.